En soos ek weer sê, ons moet klassifiseer, wat is sonde dan? Want die kerk het baie sterk standpunt ingeneem teen sonde, want sondaars gaan hel toe, ou wat sonde doen, gaan hel toe, né? En dis hoekom toe op 'n stadium het die mense besef, o vet, maar die hele kerk, almal wat in die kerk is, sondig elke dag. Toe word daar nou goed soos 'n groot sonde en 'n klein sonde. En ek wil vandag vir jou sê, daar bestaan nie iets soos 'n groot sonde en 'n klein sonde nie. Dit is keuse, verkeerde keuses dalk, met 'n groot effek en 'n klein effek in die fisiese hier en nou. En dis dit. Maar jy sien, daar's soveel verskillende kwalifikasies. En op 'n stadium het ons goeters, rook, dans, drank en daai goed. En dit is sonde en dis verkeerd. Maar die kerk is vol daarvan. Elke dag sit die ouens en wat preek, hulle sit in daai selfe goed. En dis hoekom ek sê daar's 'n verwardheid oor wat is sonde. En dis goed wat ons baie duidelik moet verstaan.